Stel jou voor jy stap in 'n kamer in waar elke blik soos 'n bedreiging voel. Seksuele teistering is nie net wangedrag nie, dit is 'n skending van waardigheid en regte wat 'n vyandige omgewing skep wat daagliks tallose individue raak. Seksuele teistering is onbillike diskriminasie op grond van geslag en seksualiteit. Dit behels ongewenste gedrag van 'n seksuele aard wat die regte van 'n individu skend en 'n intimiderende, vyandige of aanstootlike werksomgewing skep. Voorbeelde sluit in onvanpaste fisiese kontak, seksuele grappe, ongewenste seksuele toenaderings en eise vir seksuele gunste. Seksuele teistering ondermyn substantiewe gelykheid en skend die grondwetlike regte op waardigheid en sekuriteit van die persoon. Werkgewers het 'n wetlike plig om seksuele teistering in die werkplek te voorkom en aan te spreek kragtens die eer en kodes van goeie praktyk. Ten slotte, seksuele teistering is 'n vorm van onbillike diskriminasie gebaseer op geslag en geslagsgelykheid en moet deur werkgewers voorkom en ernstig hanteer word. Dankie dat u by ons aangesluit het.